Hi, baie welkom by SSL. Nog 'n bespreking van ons weeklikse sabbatskoolles. Ons is hierdie week by les 8 en ons opskrif is Troos, troos my volk. Baie dankie dat u by ons aangesluit het. Ek wil u nooi, as u dit nog nie gedoen het nie, om die register knoppie te druk en ook die klokkie wat dan sal verskyn. Ook 'n duimsop knoppie en deel ook graag hierdie skakel met u vriende en met u broers en susters. Baie dankie vir elkeen wat sy finansiële bydra aan ons bring. Ons is 'n projek van die Welkom Sewendag Adventiste Kerk. Die gelde wat u sal skenk sal direk gaan na die kerk se rekening toe en in hulle kasboek het hulle 'n kolom vir SSL. Baie dankie vir elkeen wat hulle bydra gemaak het. Soos ek al reeds gesê het, is ons by les 8. Ons is hierdie kwartaal besig met die boek Jesaja en ons opskrif is Troos, troos my volk. Ons geheeteks vind ons in Jesaja hoofstuk 40 en vers 9. Dit lees soos volg. Klim op 'n hoë berg en roep hard, Sion, jy wat die goeie tyding moet bring. Roep hard, Jerusalem, jy wat die goeie tyding moet bring. Moenie bang wees nie, sê vir die stede van Juda, julle God is hier. Ek lees weer, Jesaja 40 vers 9. Klim op 'n hoë berg en roep hard, Sion, jy wat die goeie tyding moet bring. Roep hard, Jerusalem, jy wat die goeie tyding moet bring. Moenie bang wees nie. Sê vir die stede van Juda, julle God is hier. Voor ons verder gaan, kom ons vra net God se seën. Vader, baie dankie vir die voorreg om hierdie lesie saam te bespreek. Ons bid die Gees van God asseblief om ons te vul en die woord aan ons te open. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hierdie week se lesie konsentreer ons baie op en hoofsaaklik op die hoofstuk 40, hoofstuk 40 van Jesaja. Op sabbatmiddagse gedeelte is daar 'n verhaal wat met ons gedeel word. En dit gaan oor 'n Japaneese soldaat van die Tweede Wêreldoorlog. Nou die Tweede Wêreldoorlog het opgehou in 1945. En toe die Tweede Wêreldoorlog geëindig het, het hulle pamflette gestrooi met die behulp van vliegtuie. Om almal in kennis te stel dat die oorlog is verby, daar is nou vryheid. Maar hierdie spesifieke man, Yokoi Shoichi, was in die woud gewees, juist besig om weg te kruip vir die vyand, en hy het van hierdie pamflette gekry, en uitgereken is maar net 'n slim plan, om hom gevange te neem, en hy was baie loyaal teenoor sy land gewees, en hy het besluit, daar is nie manier nie, hulle gaan my nie vang nie. Nou, in die jaar 1972, 27 jaar nadat die oorlog geëindig het, het 'n jaggeselskap op hierdie man afgekom, besig om vis te vang. En hy het toe uitgevind dat hierdie pamflette nie leuns was nie, dat hy vir al hierdie jare, 27 jaar, in angs en vrees geleef het, en baie moeilike omstandighede omgegaan het om te oorleef, terwyl die res van sy mense vry geleef het. Nou met die gedagte rondom hierdie gebeurtenis, sê die lesie vir ons, etlike eeue voor die uiteindelike vervulling daarvan, het God via die profeet Jesaja beloof, dat sy volk se lyding en swaar kry inderdaad iets van die verlede was. Die uitkoms is hier, die uitkoms is hier. Nou, in hierdie kwartaal, soos ek gesê het, kyk ons na die boek Jesaja, en het ons al reeds gesien, die eerste gedeeltes van die boek Jesaja, hoofstuk 1 tot by hoofstuk 35, is hoofsaaklik waarskuwings gewees. Waarskuwings aan die volk, waarskuwings aan die ander stede, maar daar was ook baie beloftes gewees. En dan van hoofstuk 36 tot 39, wat ons verlede week gekyk het, sien ons hoe God dan Juda bevry, deur koning Sanherib van kant te bring en sy oorlog sy weermag te vernietig. En ons ook gesien waar koning Hizkia toe die geleentheid gehad het om te evangeliseer aan die Babiloniërs, het dit gebruik vir selfverheffing om te wys hoe ryk hy is en hoe ryk die nasie is. Dit was mos nou weer gewees koning Hizkia wat sou doodgaan, toe hy God gebid. God het hom nog 15 jaar bygegee, toe vra hy vir 'n teken. En die teken was toe dat die sonwysers se skaduwee 10 trappe agteruit gaan. En natuurlik het dit so gebeur, die Babiloniërs het dit gesien, hulle kom
gehoor dat het is korreleer met Hizkia se siekte en sy genesing, en hulle toe kom ondersoek instel. En hier was een geleentheid wat God wel uitgereik het na hulle toe, maar het toen nou nie so gebeur het. Een bietjie later meer daarvan in ons lesie. Dan is het nou Jesaja hoofstuk 40 tot by hoofstuk 66. Die boek Jesaja het 66 hoofstukke, soos waar 66 boeken in die Bijbel is. Het Jesaja 66 hoofstukke. En vanaf hoofstuk 40 is het alsof die smaak of die reuk of die thema van Jesaja begin verander. En het focus baie op die verlossing van Godse volk en vooral in die geestelike sin. Ja, daar is ook klem gelê op die onmiddellike verlossing, maar soos het ons al reeds gesien het in die boek Jesaja, is daar baie gevalle waar God beloof van hulle onmiddellike verlossing, waar het ook gedui het op toekomstige verlossing, soos met die verlossing uit Babylon, maar dat hy dieselfde belofte dan ook te doen gehad het met die komst van die Messias, en ook te doen gehad het met die nieuwe hemel en die nieuwe aarde, het ons gesien in ons vorige lesse. Nou, hulle vraag hier so by sondagse gedeelte, troos vir die toekomst. Ons moet Jesaja 40 vers 1 en 2 lees, en ek wil het graag vir julle lees, dit lees soos volg, troos my volk, sê julle God, spreek naar die hart van Jerusalem en roep haar toe, dat haar strijd voorbij is, dat haar skuld betaal is, dat sy uit die hand van die Here dubbel ontvang het vir al haar sondes. En dan word die vraag gevra hierso by sondagse eerste vraag, en die vraag is, watter straf word hier beëindig? Nou, ons het gesien reeds die ongehoorsaamheid van die nasie van Israel. Hulle doel was om een licht te wees in die wereld, om die kennis van God die wereld in te vat, die karakter van God, die liefde van God, maar hulle het dit nie gedoen nie, inteendeel, hulle het die gode van die nasies rondom hulle begin aanbid, en afgoderij beoefen, en was ongehoorsaam aan God en aan Godse wet gewees. Nou, toe het God hulle gestraf, natuurlijk het God hulle eers gewaarsku, gesê hou op, en deel van hierdie straf was bijvoorbeeld die Assyriërs gewees, waar God ook sê in Jesaja 10 vers 5, dat dit die stok waarmee ek sal straf gaan wees. Natuurlijk het God hulle verlos, 701 voor Christus, met Sanherib, wat ons verlede week gesien het, maar een ander straf ook was dier Babylon gewees, waar hulle in ballingskap toe weggevoer was. Natuurlijk, ons ouders weet, wanneer ons kinders straf, is dit om hulle een les te leer, om hulle weer terug te bring op die rechte pad. En diezelfde het God ook hierdie doel gehad vir sy kinders. Die volgende vraag wat gevra word hierso by sondag is, let op die terugkeer uit Babylon as thema. Hou dit verband met iets wat vroeger in Jesaja genoem word, en dien wel waarmee. Nou sê hulle Jesaja 39 dien as een soort oorgang of een brug, na die daarop volgende hoofstukke met betrekking van die voorspelling van Juda, ten minste partij van Hizkia se nasate, dat hulle die na Babyloniërs in ballingskap weggevoer sou word. Toch word die val van Babylon reeds in die profesie in Jesaja 13, 14 en 21 voorspel. Nog voordat Babylon regtig 'n probleem was die verlossing uit Babylon al reeds in hoofstukke 13, 14 en 21 voorspel. As ook die bevrijding wat het aan die volk sou bring. Die Here sal hom ontferm oor Jakob, lees ons, hy sal Israel weer sy volk maak en hulle weer in hulle eie land laat woon. Die dag wanneer die Here vir jou rus gee van jou leiding en jou verdrukking en van die slawewerk wat jy moes doen, sal jy hier die spotlied oor die koning van Babel sing. Die verdrukker, sy einde het gekom, die leiding wat hy veroorzaak het, is op eind. En dit is Jesaja hoofstuk 14, verse 1 tot 4. So, ja, dit was dan sondag gewees. Ons gaan oor na maandag toe, en maandagse opskrif is oor sy teenwoordigheid, die woord, en oor paaie gelijk maak. En die gedeelte wat hulle vir ons hierso moet lees, is Jesaja 40 vers 3 tot 8. Maar ek wil graag vers 1 en 2 ook lees,
wanneer ons nou hierna gaan kijken en dit lees soos volg, troos, troos my volk, dit is nou Jesaja 40 vers 1 tot 8, troos, troos my volk, sê julle God, spreek naar die hart van Jerusalem, en roep haar toe dat haar strijd voorbij is, dat haar skuld betaal is, dat sy uit die hand van die Here dubbel ontvang het vir haar sondes. En dan nou vanaf vers 3, en u gaan hierdie vers 3 herken. Een stem van een wat roep, berei in die woestijn die weg van die Here, maak gelijk in die wildernis een groot pad voor onze God. Elke dal moet opgevol en elke berg en hevel klein gemaakt word, en die bult moet de gelijke en die rotsachtige plekken een laagte word. En die heerlijkheid van die Here sal geopenbaar word en alle vlees tezamen sal het zien, want die mond van die Here dit gesprek. Een stem sê roep, en hij vraagt wat moet ek roep? Alle vlees is gras, en al sy aanvalligheid soos een blom van die veld, die gras verdor, die blom verwelk, as die asem van die Here daarteen blaas, voorwaar die volk is gras. En dan vers 8, die gras verdor, die blom verwelk, maar die woord van onze God hou stand in eeuwigheid. So hier praat het van die verlossing uit van Babylon af, uit die ballingskap uit. En dan sê vers 3, so een stem van een wat roep, berei in die woestijn die weg van die Here, maak gelijk in die wildernis een groot pad voor onze God. Nou, dit klink baie, baie bekend. Ek is seker, u het ook al gelees, waar dit praat van Johannes die Doper, Matteus 3 vers 3, wat sê, want dit is hy van wie dier die profeet Jesaja gesprek is, toe hy gesê, die stem van een wat roep in die woestijn, berei die weg van die Here, maak sy paai reg, dit is ons van Matteus 3 vers 3. Maar voordat ons daarby kom, sê ons lesie, een naamloose boodskapper kondig aan, dat die Here gaan kom, om sy heerlijkheid aan die mensdom te openbaar, is in Jesaja 40 vers 3 tot 5. Iemand anders sê weer, dat die mensdom net soos gras en blomme vergankelijk is, maar, kyk het wat sê vers 8, die gras verdor, die blom verwelk, maar die woord van onze God hou stand tot in eeuwigheid. So hier word gepraat van die planne, en die vermetelheid, en die werke van die mens, en het alles vergaan, en dan sê het maar, die woord van God sal nooit vergaan nie. Die dinge van God verander nooit nie. Nou na die ballingskap ontvang die volk weer die geskenk wat hulle die eerste maal by Sinaï ontvang het. Nou wat het hulle, toe hulle met hulle uittocht uit Egypte uit, toe hulle by die berg Sinaï kom, het Moses opgegaan naar die berg toe, en God het vir Moses gesê, julle moet van my een tempel bou. En daar is een rede gewees hoekom hulle tempel moes bou. Ons lees het in Exodus 25 vers 8, ook moet jylle vir my een heiligdom maak, dat ek in jylle midde kan wees. En toe hulle klaar die tempel gebouw het, het die heerlijkheid van God in die vorm van een wolk in die tempel ingegaan. Dit het ook gebeur met die bouw van Salomo's tempel, toe die klaar gebouw is, het die heerlijkheid van God ingegaan. Maar met die vernietiging van die tempel, het het nooit weer ingegaan nie. Dit was een ballingskap geweest van 70 jaar, hulle teruggekom in het gebouw, en maar toch beloof God, dat sy verheerliking weer gesien gaan word dier die nasies. Exodus 25 vers 16, daarna moet jy in die ark die getuienis sit, wat ek aan jou sal gee. Die getuienis is die woord van God. So hulle het die teenwoordigheid van God en die woord van God gehad, maar die volk as gevolg van gehoorzaamheid, het daai twee groot voordele verloor. En hier in hierdie gedeelte sê die Here, ek is terug. Is op pad terug naar jullie toe, maak die pad gelijk van mij om te kom. Maar natuurlijk, Godse gedagtes, Godse plannen, is nie ons gedagtes, ons plannen nie. Maar hulle het constant gesoek naar die vrylating onder die verdrukking van die vijand, en in Jesus' tijd Romeine. Maar toe Jesus kom, het hy baie duidelijk gemaakt, sy koninkrijk is nie van hierdie wereld nie. En die pad wat gelijk gemaakt moest word, was toe gewees dier Johannes die Doper, wat Jesus genoem het die bruidegomse vriend, of die beste man, by huwelik, ek het na die Afrikaanse woord verloor, die best man, skies daarvoor. Nou, om daai tyd, om as 'n koning 'n plek besoek het, het hulle vir my pad gelyk gemaak. Wat beteken het, as het sê,
dat die pad vir die Here gelyk moet maak, gelyk gemaak moet word. En ons lees in Matteus 3 vers 2, net die vers voor waar dit sê dat Jesaja het van Johannes Doper gepraat, sê dit die boodskap wat gebring word, en dit is die pad wat gelyk gemaak moet word, want ons lees het in Matteus 3 vers 2, hy het gesprek en gesê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het nabij gekom. Die mense se harte, dit het nie gepraat van die fysische wereld, die fysische aarde nie, maar dat die mense se harte voorberei is, vir die Here om te kom, die eerste keer die Messias. En dan natuurlijk, dit is Godse groot doel, Jeremia 31 vers 34, lees ons baie duidelijk, waar het sê, maar dit is die verbond, wat ek na die dag met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en skryf dit op hulle hart, en ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my volk wees. En dit is waarin God belangstel. Nie die koninkryke van hierdie wereld nie, nie die voorspoed van hierdie wereld nie, maar hy stel belang in ons harte, hy wil ons harte wen. Dinsdag, sy opskrif is die ontstaan van evangelisasie. Ek weet nie, evangelisasie het ek nog altyd gedink, was nog altyd deel gewees van die mens, tenminste die kinders van Godse verantwoordelikheid, om te evangeliseer, en evangelisasie of evangelie beteken mos, is goeie nuus, die goeie nuus omtrent God wat in die wereld ingedra moet word. Nou, ons weet die volk het dit nie gedoen nie, hulle het nie in plig nagekom nie, hulle het nie die lig in die wereld geword nie, hulle het soos die wereld geword, duisternis. Maar God was nog steeds genadig gewees. Kom ons kyk Jesaja 40 vers 9 tot 11, en lees soos volg. O Sion, verkondiger van die goeie boodskap, is ons nou ons geheue teks. Nou hier is nou gelees uit die ander vertaling lyk het vir my, maar kom ek lees om as wat ons gelees het in die lesboekie. Ek lees in die ou vertaling, ons lees hier die nieuwe vertaling gebruik. Die ou vertaling lees soos volg, O Sion, verkondiger van goeie boodskap, klom op 'n hoë berg, o Jerusalem, verkondiger van goeie boodskap, hef jou stem op met mag, hef dit op, wees nie bevrees nie, sê aan die stede van Juda, hier is julle God, kyk die Here, Here sal kom as 'n sterke, en sy arm sal heers, kyk, sy loon is by hom, en sy beloning is voor sy aangesig, hy sal sy kudde laat wei soos 'n herder, hy sal die lammers in sy arms vergader, en as hy bors dra, die lammer ooie, sal hy saggies lei. Wat 'n pragtige woorde van verlossing, dat die Here is op pad. Hier is julle God, sê vers 9 vir ons. En hierdie boodskap is vir die volk. Dit sê in die middel van Jesaja, kom die leser 'n manlike boodskapper te, een wat goeie tyding aan Jerusalem bring. In hoofstuk 40 vers 9, is die boodskapper wat gesê word om op 'n hoë berg te klim, en wat moet sê, hier is julle God, egter vroulik. 'N feit wat uit die oorspronklike Hebreërs blyk. Nou, die vorm van hierdie boodskap, soos ek nou gesê, soos die lesie sê, in die oorspronklike Hebreërs word vroulik aangespreek, gespreek, die woorde wat gebruik word is vroulik. En dan sê die lesie, dis baie interessant ook, dat die eerste profetes, of die eerste evangelie, die eerste evangelis, excuse, as ek het so kan stel, wat die boodskap van Jesus sy eerste komst verkondig het, was 'n vrou gewees, die profetes Anna. Dit sê in Lukas 2 vers 38, juist op hierdie, op daardie oomblik, het sy nader gekom en God gedank, en oor die kindjie gepraat met almal wat na die verlossing van Jerusalem uitgesien het. Dit sê die lesie, hier het ons die totstandkoming van Christelike evangelisasie, soos ons het vandag ook ken. En dan sê hulle wat ook interessant is, Jesus' opstanding was verkondig gewees die eerste keer deur 'n vrou, waar Jesus vir Maria Magdalena gesê het, toe sy Jesus gesien het, nadat hy opgevaar het, het ek gesê, moet my nie aanraak nie, maar gaan na my disciples toe, sê vir hulle, ek het opgestaan, en sy moes die boodskap uitdra. So ja, weet nie of dit verband hou nie, die feit dat hierdie ene wat moet uitroep in Jesaja 40 vers 9, wat sê, hier is julle God, dat het in 'n vroulike vorm is, die boodskapper, en die profetes Anna, die eerste ene wat die eerste komst van die Here verkondig het, alhoewel
Ja, mens kan het zeker maar daarover denken, want ons weet, Henoch het ook gepraat van die komst van die Here. Al die andere profeten het gepraat over die komst van die Messias. Maar ja, misschien is daar een punt aan. Bespreek het met ons. Kom ons kijken wat die mensen zijn gedachten is. Ons het commentaar gedeeld hieronder op ons YouTube-blad. Ook op ons Facebook het ons elke dag sal lesie waar daar gesit word. Ek wil net weer dankie sê vir die persoon wat het vir ons doen. Ek het vir baie jare alleen gedoen en ek het iemand gekry wat my help nou al vir een hele paar jaar en ons waardeer haar baie baie en daar word gereeld vir haar baie dankie gesê deur allemaal wat die lesies op die Facebook kan bekom so. So julle kan daar ook vir ons kommentaar lewer. Die vraag hieronder by Dinsdag vra ons moet oplet op Jesaja 40 vers 11. Nou dit sê, hy sal sy kudde laat wei soos sy herder, hy sê die lammers in sy arm vergader, en aan sy bors dra, die lammer ooie sal hy saggies lei. Dan die vraag is, watter soort beelde word hier gebruik? Dink nou aan die volgende, hoe die Here jou soos sy herder persoonlijk gelei het, en skryf dan een paragraafje daaroor. Hoekom is dit goed om Godse leiding van die verlede te bepeins? En natuurlijk, wanneer mens bemoedig raak, kan mens terugkijk en kyk, die dinge wat die mens gegaan het, en kyk hoe die Here sy hand die mens gelei het. Want baie keer is mens in die middel van een situasie is, een moeilike situasie is, dan is het nie altyd makkelijk om die Here sy hand te sien nie, maar wanneer mens deur dit is, en mens kyk terug, kan mens sien, wauw, kyk hoe die Here my deur gedra. So ja, dit vir versterking van ons geloof, gelukkig is dit ook belangrijk. Maar as jy braaf genoeg is, skryf jy paragraaf en deel het met ons, en vertel ons hoe die Here een herder persoonlijk vir u was. Woensdag, sy opskrif is, een genadige skepper. En hulle vra ons moet kyk na Jesaja 40 vers 12 tot 31. Dis die res van die hoofstuk. En ons gaan seker nou nie alles kan lees vandag nie, maar ek wil graag van dit vir ons lees. Hulle vraag, hulle sê, hoe hou Jesaja 40 voort op die tweeledige thema van Godse genade en almag. Nou, tweeledige thema is Godse verlossing in die Here omstandighede van die mens, maar ook in die toekomst van die Messias, die geestelike verlossing. Die Here gee om vir ons hedendaagse omstandighede. Hy wil nie, ons moet deur moeilike tye gaan nie. Maar is die wêreld waarin ons lewe, en daarom kan ons die hoop hê op een God wat vir ons lief is, een God wat vir ons die goeie nuus bring, soos ons nou gesien het, in Jesaja 40 vers 3 tot 9, waar al geroep word, hier is jou God, jou stryd is voorbij. Jesaja 40 vers 12 tot 26, wil ek graag vir ons lees. Dit lees ons volg. En volg saam met my, terwyl ek lees. Wie het die waters met die holte van sy hand afgemeet, en van die jimmele met een span die maat geneem, en in een drieling die stof van die aarde opgevang, en die berge geweeg met een weegstoel, en die jeuwels met een weegskaal. Nou, hierdie klink baie, baie soos toe God met Job gepraat het, en vir Job hierdie type vraag gevra het. En die vraag gaan wees, hoekom noem God hierdie goeders? Hoekom vraag jy hierdie vraag? Donderdag gaan ons bietjie nader kyk hoekom. Vers 13. Wie die gees van die Here bestuur? En as hy raadsman hom onderrig, met wie het hy raad gehou dat die hom verstand sou gee? En hom sou leer aangaan met die pad van die reg, en hom kennis sou leer, en hom bekend maak die weg van volledige insig. Kyk, die nasies is soos 'n druppel aan die emmer, en soos een stoffie aan die weegskaal word hulle gereken. Kyk, hy hef die eilande op soos een stoffie, en die Libanon is nie genoeg as brandhout, en sy wild nie genoeg as brandoffer nie. Al die nasies is vir hom soos niks. As niks en nietigheid word hulle by hom gereken, by wie wil julle God dan vergelyk? Of wat er gelykenis naas hom stel? Nou, hier is waar ons by donderdag gaan kom. Donderdag gaan concentreer op vers 18 en vers 19. Vers 19. Die ambagsman giet een beeld en die goudsmit trek dit oor met goud en smelt stofferwerk.
Wie te arm is vir so overgave, kies een stuk hout wat nie vergaan nie. Hy soek vir hom een kunstvaardige ambagsman om een beeld op te rig wat nie sal wankel nie. Dan sê hy so, weet julle nie? Hoor julle nie? Is dit julle nie van die begin af bekend gemaakt nie? Het julle nie op die fundamente van die aarde gelet nie? Hy sit bo die kring van die aarde en die bewoners daarvan is so springkane. Hy span die hemele uit soos 'n dun doek en spreid het uit soos 'n tent om in te woon. Nou hierdie vers 22 het twee baie interessante dinge wat hier genoem word. In die eerste plek praat het van, hy sit bo die kring van die aarde en die bewoners daarvan is so springkane. Nou 'n kring, volgens my kennis, is rond. Ander vertaling sê sfeer is 'n ronde ding. Praat van die aarde as 'n ronde voorwerp. Nou in die tyd toe die boek Jesaja geskryf is, het die wetenskaplikes nie geweet nie. Daar was baie idees gewees, byvoorbeeld dat die aarde plat was, dat die aarde op die rug van 'n skilpad was, ensovoorts. Maar niemand het geweet dat die aarde rond is nie, maar toch het God het geopenbaar deur Jesaja in sy woord. En die tweede gedeelte, wat sê hy span die hemele uit, soos 'n dun doek en spreid het uit soos 'n tent om in te woon. Die hemel is soos 'n dun doek, natuurlik hierdie hemel is die hemel waarin ons asemhaal, waar die voels vlieg. En eers in 1910, denk ek, 1910, het twee Franse fysikuste ontdek dat die ozonlaag, die gedeelte waar ons asemhaal, die eerste hemel, verskriklik dun is, 20 tot 30 kilometer op die verste, soos 'n dun doek waarin ons tent waarin ons woon. En die wetenskaplikes kon het onmoontlik nie geweet in daai dae nie, maar toch het God se woord het vir ons gesê. So ek wil net graag daai met julle gedeel het. Wat ek verder lees, vers 23 tot 27, hy maak die vorste tot niet, die heerser van die aarde verander hy in nietigheid. Skaars is hulle geplant, skaars is hulle gesaai, skaars wortel hulle stam in die grond, of hy blaas op hulle so dat hulle verdor en die storm voer hulle weg soos 'n stoppel. By wie sal julle my dan vergelyk dat ek so kan wees, sê die Heilige? Slaan julle oë op in die hoogte en kyk. Wie het hierdie dinge geskape? Hy laat hulle leerskare uittrek volgens getal. Hy roep hulle allemaal by die naam vanweë die grootheid van kragte en omdat hy sterk van vermoë is, daar word nie een gemis nie. Hierdie vers 26 is fenomenaal, want het praat van die sterre in die hemel, en daar is baie. Daar is so baie, dat elke keer wanneer die technologie verbeter met sterker teleskope, sien hulle daar is meer sterre. In die oude dae het hulle gekyk met die oog en een sterretjie gesien, maak hulle die teleskoop, en hulle sien daar een sterretjie is eintlik 5 sterre, en toe gaan hulle met sterker teleskope, en hulle sien maar daar 5 sterre is eintlik 50 sterre. Nou, ek kan nie naam onthou nie. O, ek sukkel vreeslik om te onthou. Maar God is so almagtig, dat hy magdom sterre, wat ek glo nie getel kan word nie, soos die Here sê, soos die sand van die see, dat die Here elkeen by die naam noem, nie een van hulle word gemis nie. Dit gaan my ou dom brein te bowe. Nou, dink vir jouself, hoe word sand gevorm? Sand word gevorm deur ander sanddeeltjies of ander materiaal wat teen klippe en rotse en skulpe beweeg en dan stadig maar seker afbreek en die sand vorm. Nou as jy die sand kon tel, jy sal nog nie eers 10% getel het nie en daar sal al meer as 10% bygevoeg gewees het. So lang sal het jy gevaar net om 10% te tel. Want in die proses van tyd wat jy tel, word daar meer sand gevorm. So jy sal nooit kan ophou om sand te tel nie. En die Bybel vergelyk het met die hoeveelheid van die sterre, en toch God ken elkeen by die naam, en nie een van hulle word gemis nie. So hier word die almag van God, dat daar geen gelyke met God is, daar is niks wat jy met God kan gelykstel nie. En die rede hoekom God hierdie goeders noem, is die volk het afgodediens, soos nou by donderdag gaan sien, het hulle beoefen. Nou vers 27 tot 31, praat van God as skepper, skenk die Here krag aan die kragtelose. En dit is wat my so mooi is, dat hierdie magtige Here God, vir die mense wat stikkend is, die wat kragteloos is, hy wil daar wees vir hulle. Van vers 27 tot 31 lees ons volg, waarom sê jy dan o Jakob, en spreek jy o Israel, my weg is vir die Here verborge, en my reg gaan by my God verby. Weet jy dit nie? Of het jy dit nie gehoor nie?
'n ewige God is die Here, skepper van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie. Daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Hy gee die vermoeide krag en vermenig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Die jonges word moeg en mat en die jong manne struikel selfs. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die van arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Ek hoor sommer die deentjie van daai liedjie terwyl ek hierdie woorde lees. Hierdie bemoediging is ons op die Here wag, kry ons nuwe krag. Natuurlik soos ons ook verlede week gesien het, die vrede wat die Here gee is nie die vrede soos die wêreld nie. Ons gaan deur moeilike tye gaan, maar ons sal hoop hê te midde van daai moeilike tye. Soos daar baie Christene is wat op brandstapels gebrand het, lof singende tot die Here en prys die Here. Dan donderdag die probleem met afgodery. En hulle vra ons moet, ek gaan nou weer vers 19 en 20 ook gesê 18 en 19 verse 19 en 20 excuse. Dit sê die ambagsman giet 'n beeld. Dan het die vraag wat hier net voor het gevra het, sê waarmee gaan julle my vergelyk? Waar gaan julle gelykenis maak? Dan sê die ambagsman giet 'n beeld en die goudsmid trek dit oor met goud en smel die silwerwerk. Wie te arm is vir so 'n offergawe, kies 'n stuk hout wat nie vergaan nie. Hy soek vir hom 'n kundige ambagsman om 'n beeld op te rig wat nie wankel nie. En as ons kyk na wat die Here hierna sê, waar het gepraat van die grootheid van die Here en ook voor hierdie vers en die vergelyking by die afgode wat aanbid word, hulle kan nie hulle self dra nie. Hulle kan nie praat nie. Hulle kan nie hoor nie. Hulle is dooie voorwerpe. En toch het die volk gesmag en agter hulle aangeloop. Nou daar word 'n vraag gevra, dis nou nog gaan na kyk. Is daar sulke afgode? Ek wil nie daai vraag vooruit hardloop nie. Kom ons kyk eers gou so. Hulle sê lees Jesaja 41 vers 29 en dit sê kyk, hulle is almal niks. Hulle werke is niks. Wind en nietigheid is hulle gegote beelde. Iemand met een van my Bybelstudies het my hierdie week gevra. Hulle het iets gesien oor om jou huis skoon te maak, DVD. En ek het ook jare terug gesien, is baie ou DVD al. En hulle het gevra, is daar mag in daai goeders? En ek het vir hulle gesê, ja, maar, as jou geloof in die Here sterk is, as jy die verhouding met die Here het, kan daai goed niks aan jou doen nie. Want die Here se beskerming is oor jou, want is net voorwerpe. Soos wat Paulus ook sê, wanneer hy praat van die eet van afgodsoffer vleis, sê as jou geloof sterk is, dan kan jy dit eet, maar as jou geloof swak is, moet dit nie eet nie. Want hy sê, maar daar is geen krag in daai afgode, in elk geval nie, hy is niks, hy is soos wind. Ook iets wat ons kan bespreek, deel die gedagtes, ons hoef nie altyd mekaar saam te stem nie, maar as ek graag van u wil hoor, en los asseblief ons kommentaar hieronder in die kommentaar gedeeltes. Ons weet Eksodus 20 vers 3 sê, jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag vir jou geen beeld maak, sê die tweede gebod, van enig iets, en het aanbid nie. En ons weet, dit gebeur vandag, selfs in kerke. Maar dan word die vraag gevra, wat er soort afgodsdienst staat die hedendaagse kerk in die gesig? Word het dalk net op een manier meer subtiele wijze in die kerk bedryf, indien wel, in wat er voor ons. En ons weet die tweede gebod sê, jy mag nie vir jou beelde maak en aanbid nie. En ons weet dat byvoorbeeld die Rooms-Katolieke kerk doen dat hulle die beeld van Maria, beelde van ander heiliges, soos wat hulle noem, wat hulle dan die tone soen of hulle gee brandoffers en daar word ook geld gegee, wat deel van aanbidding is. En dit is in die Christenkerk, of sogenaamde Christenkerk. Maar as ons nou gaan kyk na die protestante kerk, wat teen daai tipe ding geprotesteer het in die donker eeuwe, wil ek jou ons by die vraag vra oor die kerke, die protestante kerke, die kerk waarin ek is, die kerk waarin jy is, wat er soort afgodsdienst staar die hedendaagse kerk in die gesig? Ek sal baie graag van u wil hoor. Word het dalk net op een meer subtiele wijze in die kerk bedryf, indien wel, in wat er vorm? Nou, ons lees hier so in STI Bible Commentary volume 2, bladsy 111 en 1011 en 1012 die volgende. Hier is natuurlijk vry vertaal. Baie beleidende Christene
dien meer as net die Here. So in ander woorde, hulle aanbid ander gode ook. Ons Skepper verwag echter totale toewyding van ons. Hy kom eerste. Enige iets wat geneig is om ons liefde vir die Here te laat taan, of wat inbreuk maak op die diens wat ons om verskuldig is, word dus 'n afgod. En ek dink ons elkeen moet ons persoonlik self afvra, wat is daar in my lewe wat my aandag aftrek van my God af? Byvoorbeeld, spandeer ek tyd saam met die Here in sy woord? Indien nie, waarin spandeer ek tyd wanneer ek tyd saam met die Here kan spandeer? Miskien kom ek van die werk af en ek is moeg en ek wil nou ontspan en daarom klim ek op my foon of op die PlayStation of Xbox of wat ook al, en ek speel hierdie game vir 'n uur, vir 2 uur, 3 uur. Of miskien is daar programma wat ek wil kyk, want ek wil nou ontspan, en ek kan 'n uur, 2, 3 ure kyk na die programma. Maar ek kan nie daai tyd spandeer saam met die Here nie. Dan vervang daai die tyd saam met die Here en dit word 'n afgod. So ja, deel asseblief u gedagtes daar met my, en as u sien dat u so 'n probleem het, wat ek self het en ek herken dit, waar ek baie keer tyd spandeer aan dinge waar ek eerder tyd in die Here se dinge kon gaan spandeer het. En dat die Here ons harte sal aanraak, ons oë sal oopmaak en ons daai begeerte sal gee om eerder tyd saam met die Here te spandeer, want die wêreld steel ons harte en ons begeerte om by die Here te wees weg van die Here af. So laat ons vir mekaar bid, laat ons vir mekaar bid. Vrydagse gedeelte, vir verdere studie het hulle hierso 'n gedeelte wat hulle wil hê ons moet gaan lees. Dis in die boek Prophets and Kings, Patriarge en Konings. Ek het hom nog nie in Afrikaans gesien nie. Prophets and Kings, bladsy 311 tot by bladsy 321, en dit is Behold Your God. Maar dan is hier gedeelte wat hulle dan nou uit bladsy 311 quoteer, en ek gaan dit vir ons lees. Vanweë allerhande wanopvattings oor God het die mense in Jesaja se tyd geestelike gesproke in die duister rondgetas. Reeds duisende jare lang probeer Satan die mens om so ver kry om die oorsaak van sonde, lyding en die dood voor die Skepper God se deur te lê. Diegene wat Satan sodoende om die bos gelei het, het gemeen dat God hard en veel eisend is. Hulle het hom gesien as 'n God wat immer gereed was om oor ander te oordeel en hulle te verdoem, onwillig om die sonder te aanvaar, solank as wat daar 'n wettige verskoning was om dit nie te doen nie. God se wet van liefde, die onderhou van die hemelse gemeenskap, is deur die aardsbedreer in 'n verkeerde lig gestel as iets wat die mense geluk kniehalter, 'n geweldige las waaruit die mens hom of haar liefs moet bevry. Satan het gesê dat sulke gebooie nie onderhoubaar is nie en dat die strawe vir die oortreding van daardie gebooie arbitrair is. En as die mens luister na hierdie taktiek wat die duiwel gebruik en hierdie beweegrede, is dit so duidelik dat die duiwel so besig is in hierdie wêreld vandag. Dis presies wat 'n mens sien. Dis presies die boodskap wat oorgedra word van die mense wat pas saam met hierdie idee, saam met die duiwels idee stem. Punte vir bespreking is 3 vrae. Die eerste vraag sê som Jesaja se boodskap in hoofstuk 40 vers 12 tot 31 op. Dis daai gedeelte waar het praat van die grootheid van God. Dis sê, gebruik jou eie woorde in sluitende moderne beelde, soos hedendaagse wetenskaplike ontdekkings, wat die wonderbare almag van onze God op 'n meer aanskoulike wyse uitbeeld, deel jou opsomming met die klas. Dis daar soos bijvoorbeeld wat ek met u gedeel het, oor die 2 Franse fysikuste wat in 1910 eers ontdek het van, dat die hemel waarin ons woon, die atmosfeer, verskillende ding is, en die Bybel bespreek het ook so, waar die wêreld nie geweet het, die wêreld is, die wetenskap van die wêreld, daai het nie geweet, die wêreld is rond nie. Wat ons vandag kan sien, wat die godheid van die Bybel, as ek het so kan stel, die goddelike gesag van die Bybel, dis beter. Die goddelike gesag van die Bybel bekragtig. Deel met ons, as daar enig iets daar is,
wat u met ons wil deel, sal het baie waardeer. Tweede vraag, let op Jesaja se beskrywing van die onvergankelijkheid van die woord van God, teenoor die broosheid en die vergankelijkheid van die mens. Hoe helpt het jou om jou vrees vir die dood te besweer? Hoe sluit het aan by die opstandingshoop wat jy koester? Nou, Jesaja 40 vers 6 tot 8 het ons nou weer gepraat van die mens is soos 'n blom en sy aanvalligheid is soos gras of andersom, maar die woord van die Here staan vir ewig. Nou, die woord van die Here sê onder andere in Daniël 12 Daniël 12 vers 1 praat van die wat in die stof van die aarde slaap, wat sal opstaan tot ewige saligheid. Ons lees ook in 1 Korintiërs 15 vers 51, nou as we nou onthou, en ek is seker, miskien weet u ook al, van mense wat baie naby aan u is, miskien is u een van hulle wat geliefdes verloor het, vooral in hierdie tyd, met die epidemie van COVID, ek het persoonlijke vriende, wat mense baie na aan hulle verloor het, en dat die begrafnis is juist hierdie week, as gevolg van COVID, wat COVID gehad het, en daar is so baie mense wat so seer is, en vraag hoekom is het hierdie persoon gewees het, daar is so baie mense wat stikkend is, wat sy hart is seer is, en dan word daar vir my gevra, hoekom het die Here dit toegelaat, en dit is asof die duisternis van die hart seer, die mense verhinder, om verder te dink as daai dood van daai persoon. En dit is vanselfsprekend. Die Bybel praat van die dood as die groot vijand van die mens. En ek kan onthou toe my pa oorlede is, toe my pa gesterf het, dit was so groot skok gewees, alhoewel hy baie siek was. Ons geweet het, dit is 'n moontlikheid, toe dit gebeur, was dit so groot skok gewees, die dood is regtig iets wat jou hele wêreld onder jou ruk. En dit is waar die woord van God vir my so kosbaar is. Want as ons nie hoop gehad het nie, as die dood die einde was van alles, wat sou van die mens geword het? Want kyk wat lees ons in 1 Korintiërs, en hier is so mooi. 1 Korintiërs 15 vanaf vers 51, dit sê ek deel julle 'n verborgenheid mee. Hy sê kyk ek deel julle 'n verborgenheid mee, ons sal wel nie allemaal ontslaap nie, ons sal nie allemaal doodgaan nie. Maar ons sal allemaal verander word. In 'n oomblik, in 'n oogvink, by die laaste basyn, nou daar, ons sal nie allemaal doodgaan nie. Ons gaan nou kyk in 1 Tessalonisense 4, waar dit ook verduidelik. Maar ons sal allemaal verander word, in 'n oomblik, in 'n oogvink, by die laaste basyn, want die basyn sal weer klink, en die dode sal onverganklik opgewek word. En ons sal verander word, want hierdie verganklike met onverganklikheid bekleed word, en hierdie sterflike moet met onsterflikheid bekleed word. En wanneer hierdie verganklike met onverganklikheid bekleed is, en hierdie sterflike met onsterflikheid bekleed is, dan sal vervul word die woord wat geskrywe is, die dood is verslind in die oorwinning. Dit is hoekom Jesus van die dood gepraat het as 'n slaap. Jairus se dogtertjie sê slaap, toe lag hulle vir hom. Hy sê vir sy disippels, Lazarus slaap. O, maar dan gaan hy gesond word. Nee, nee, hy is dood. Hoekom noem Jesus dit 'n slaap? Slaap die mense? Nee, die mense is dood. Die Here noem het 'n slaap, want elke mens gaan wakker gemaak word uit hierdie slaap uit. Goed of sleg, gered of verlore, die mens is soos 'n slaap. Hulle is dood, hulle word opgevreed die wurms, jammer om nou so te sê, maar die mense is dood, maar Jesus noem het 'n slaap, want hulle gaan opgewek word. En hier lees ons, die gereddes gaan opgewek word met onsterflike liggame, met nuwe liggame. En dan gaan die wat lewe wanneer Jesus kom, hulle liggame gaan verander word, soos hulle sê hier so in 'n oomblik in 'n oogwink. En asseblief let op, die oomblik, die oogwink, is nie die wegraping nie. Hulle word, dit sê nie, hy word in 'n oomblik in 'n oogwink weggeraap nie. Dit sê, hy word verander. As liggame gaan verander van sterflik tot onsterflik toe. Daar is 'n groot miskonsepsie daar omtrent ook. Maar kom ons gaan kyk na 1 Tessalonisense 4. Dit gaan het, praat van dieselfde, hier word het ander dinge ook genoem. 1 Tessalonisense 4 vers 15, want dit sê ons vir julle, deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, met ander woorde, wanneer Jesus kom op die wolke, gaan daar mense wees wat lewe. Okay? Dis wat het sê. Nou hierdie mense.
Hy sê dat hierdie mense, die ontslapenis is die wat in die grafte is. Ontslapenis, die wat gaan slaap het, soos wat die Bybel het beskryf. Hoegenaamd nie sal voorwees nie, met ander woorde, die wat Jesus gaan lewe en Jesus gaan sien kom by wolke, hulle gaan nie die mense wat in die grafte is voorwees nie, want daar gaan iets gebeur. Vers 16. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van die aartsengel, met die geklank van die basyn van God. Wat gaan dan gebeur? En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Hulle gaan eers opstaan. Die Here gaan hulle opwek. Hierdie geliefdes wat ons aan die dood verloor het. Die wrede dood. Dis tydelik. Dis seer. Dis baie hartseer. Maar kom ons hou vas aan die hoop. Dis tydelik. Dit lees verder. Daarna sal ons, die wat lewe wanneer Jesus kom, wat in die lewe oorbly, saam met hulle, hulle wat nou opgewek is, in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. En dan vers 18, wat sê, bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Dit moet ons hoop wees. Die wederkoms van ons Here. Ja, ons het seer. Ons het geliefdes aan die dood afgestaan. Ons gaan hulle nie sien nie. Maar dis ook nie waar nie. Ons gaan hulle weer sien. Kom ons maak seker, ons saak met die Here is reg. Kom ons hou vas aan daai hoop, dat die Here is op pad. Die Here gaan kom en hy gaan gauw kom. Ons kan sien in die toestand van hierdie wêreld. Die wederkoms is voor die deur. En ons geliefdes wat na Christus gesterf het, sal opgewek word. En ons sal vir ewig saam met hulle wees. En ons gaan nuwe liggaam hê. Daar gaan nie dood wees nie, pyn, lyding, moeite nie. Prys die Here, ek kan nie wag daarvoor nie. Mag die Here my getrou hou. Derde vraag, hoe kan 'n mens trots en arrogantie oorwin? Deur Jesaja 40 vers 12 tot 31 te harte te neem. Nou weer eens, Jesaja 40 vers 12 tot 31 wat ons gelees het, gaan oor die grootheid van God, sy almag. En hoe niks en minne mens is nie. I mean, as jy net vat die grootte van die aarde in die heelal, ons is niks, ons is minder as 'n stoffie. En as ons nog op hierdie massiewe aarde, en ons is so klein, en as ons nie net nog klein en nietig nie, ons is boos, ons is hardnekkig, ons is rebels. Maar toch, ten spyte van die Here se groot mag, het hy na hierdie aarde toegekom, het hy een van ons geword, nie in die liggaam van Adam voor die sondeval nie, maar in die sondige mens 4000 jaar nadat sonde geval het, en was hy versoek gewees in alle opsigte net soos ons, maar het nie gesondig nie. Hy is gebore onder die wet, sê die Bybel vir ons, maar het nie gesondig nie. En ons prys die Here daarvoor, want nou kan hy vir ons die weg baan, en wat hy die weg geloop, ons oorwinning kan kry oor ons sondes, verlos kan word van ons sondes, want Johannes 1 vers 9 sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou om ons sondes te vergewe, en dan om ons van alle ongeregtigheid te reinig. En dit is my begeerte vir u, dat ons nader aan die Here sal beweeg, dat ons meer en meer soos hy sal word. Sy genade het ons gered, kom ons hou vas aan sy genade, en laat het nie gaan nie, en groei in Christus. Baie dankie dat u saam met my aangesluit het, en geluister het na hierdie weekse les. Ek wil net die opsomming lees, en dan gaan ek afsluit met gebed. Die opsomming vir die week is soos volg, Deur Jesaja het God vertroosting aan sy lydende volk gebring. Hul tyd van benoudheid is beëindig en die Here het na hulle teruggekeer. Juda het nie nodig gehad om hulle aan wanhoop en verwarring oor te gee nie, maar kon op die Here vertrou. Hy sou sy skepende mag ter wille van sy volk inspan. Kom ons buig ons hoofde. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie pragtige lesie wat ons weer kom bespreek het en met ander kan deel. Hemelse Vader, skryf asseblief u woord wat ewig is op ons harte. Hemelse Heer, sodat ons u sal dien, Here, nie omdat die Bybel so sê nie, maar Here, omdat ons u lief het, want u het ons eerste lief gehad. Maak asseblief die woord vir ons oop. Gee, Here, dat ons die soete geur van u woord sal smaak en het altyd sal begeer. Wees met elke luisteraar en kyker, waar ons hierdie nuwe week weer die nuwe lesie gaan studeer, en open die woord aan elkeen van ons, en Heer Jesus asseblief, kom gauw en kom haal ons. Ons bid het Vader, in Jesus' naam, Amen. Tot volgende week, Godsryke seën.